Ok, ons begin met ons eerste oefening, staande obliek intrekken. Ons rus op die een been en trek die ander been lekker hoog op, dat die knie raak aan die handen. Ons hou die maagspiere lekker ingetrek en styf die hele oefening. Ons doen dus 30 sekondes aan die een kant en dan gaan ons oorbeweeg naar die andere kant vir 30 sekondes. Met ons volgende oefening gaan ons af in een plank. Maag is lekker styf en ingetrek en buide ook lekker styf. Ons trek elke knie, gaan ons lekker hoog optrek na die elleboog toe en dan weer terugvat. En ons gaan heeltyd wissel tussen die twee kante. Volgende oefening is in die lug, elleboog na knie rotasies. Ons sit op die buide, klein bietjie terug met die rug, dat jy balanseer, maag is lekker styf en ingetrek, lig die voete van die grond af. En dan gaan ons wissel tussen die twee kante, elleboog na die teenoorgestelde knie en terug. Dan die ander elleboog weer na die teenoorgestelde knie en weer terug. Ons gaan aanhou wissel tussen die twee kante en jou maag moet jou hoe hou in die posisie. Met ons volgende oefening kan jy 5 liter tand gebruik. Jy kan hom volmaak of halfpak as jy bietjie wil ligter hê. Hou hom aan die sy, lekker reg op, magies ingetrek en dan sakkel dit af na die kant toe en weer terug op. Hierdie oefen ons obliques aan die kante van ons maag. Een optrekken. Met hierdie oefening lê ons plat op die grond, magies ingetrek en ons hou ons rug teen die grond. Ons wil nie hê ons rug moet buig en oplig nie. So hier moet ons regtig ons maagspiere aktiveer. Dan gaan ons een been laat sak en hom opbring en dan die ander been laat sak en opbring. En so gaan ons aanhou wissel tussen die twee bene. Is die elleboog na knie crunche. Hier is baie dieselfde as normale crunch, maar nou gaan ons die een arm se elleboog oorbuig na die teenoorgestelde knie. En ons gaan aan om dit te doen vir 30 sekondes en dan gaan ons oorbeweeg na die ander kant toe.
baie selfde as ons wisselende been optrekke. Maar met hierdie ene gaan ons al twee bene gelyk laat afsak en opbring. Onthou om jou rug plat te hou op die grond en maak dit styf ingetrek. En jy hou hom daar vir 30 sekondes.